Ja, moere jullie. Jullie zal in jullie leven niet denken waar ik nie. Ek sit op Loskopdam, hoop een baie dierbuisboot. En ons gaan nou enig iets vang van een moddervis af, een kurper, een karp. Dit wat ons kan vang, soos jullie kan zien. Die hele voorste podium is uitgerekeld met een klein specie party so, klein stokkies. En wat wil ons doen, ons wil net van nie. So ja, jullie moet ons dophou, ons het ons nieuwe aromatische voer hier so. En hopelijk vang ons so een lang moddervis vandaag hier op Loskop. Ja manne, die hele dag gaan basis gaan oor hierdie aromatic spice. En wat ons gedoen het, ons het een baie goeie, well-designed voer wat ons gemaakt het met de klomp komponente in, onder andere die reek, en ek dink dis waaroor het gaan, specifiek vir ons moddervis. So, hier sy nou, ek gaan hom aanmaak, ek maak hom aan precies soos extreme. Dis 2,5 droog komponent by 1 water, en wat ek gaan doen vandag is, ek gaan een bykie wit mieliegrys bysit. Ons hengel immers toch vir moddervis. So kom ons begin, dat ons een paar voerbolletjies kan afgooi en hopelijk dat die van kan begin. Ja, en daar gaat hy in. Altijd ek wens daar kon een reek microfoontjie wees op hierdie. Ek maak nou maar bykie meer aan vir nou. Wat ek wil doen is, kom ons van hierdie Evoisa nummer 1. Lekker wit mieliegrys en dit hou die manne natuurlijk al onder op die bodem. En die manne lekker deur. En die reek. Oh, ongelooflik. As hy gaan hom eerst lekker sag aanmaak, dat hy genoeg water trek. En soos julle kan sien, kyk al die wit grys tussen. So, kom ons spoel die handjies af, gaan ons daar aan met die stokke. Hy voerreg is gooi ons gou een paar bolletjies af. Ja, voertjies is reg. En wat ek gaan doen is, ek gaan soms so paar balletjies met die hand maak. Dit net so een keer van die boot afgooi, dat ons net te begin het, want die visjes moet jy maar kos gee. Soos ek verstaan, as hulle eerst daar is, dan is het sjap. Maar kom, ons gooi gauw vir hulle bykie kos. Nog verder. Kijk wat ek om so kan. Die species wat ons gaan probeer teiken is die rooineus moddervis. Karp gaan altyd tussen inkom en natuurlijk hy wonderlijke blauw is. So dit is mainly ons drie species, alles wat tussen in kan gebeur is sjap. So, julle kan sien hier so. Ek voer letterlik reg langs die boot vir my dobber. Sy. Ja, ek wens julle kan die gevoel kry van wat ons het, ons hengel ultra light. Nou hier reg voor ons het ons die LRS, dit is 'n 7 voet stokkie, met 'n gemerkte punt uit 'n baie sagte punt. En dis wat hom so ongelooflike stokkie gemaak, jy weet, want daai punt, die oomblik het jy byt kry, het jy daai buig op hom. Dan heng ons natuurlijk met hierdie 1000 Seamars, en wat die mooiste ding van hom is, hy is natuurlijk op 'n buitenrander systeem. Dan het ons natuurlijk hierdie dun stokkie wat hulle noem die SX 5'6 ultra light. Nou ek kan nie wag om 'n vis op hom aan te kry, want ek dink dis waaroor dit alles gaan oor die vis wat jy vang, as daai ding 'n kilo is, het jy 'n ordentlike vis. So kom ons probeer, ons gaan ons beste gee en natuurlik 'n vis probeer vang. Nou moet ons in die water kom, ek is nou so lus vir 'n visie te vang. Klein voerbolletjie opsit, lekker sagte voerbolletjies. En die lekker ding is, ons hengel so naby, dat ons kan letterlik met die pap voertjie hengel, wat natuurlijk so vinnig soos nou gaan afkom. Ek gaan baie eenvoudig begin, ek gaan sommer net een deegje opsit en een floutie net om te kyk wat wil eet. Genade. Als het klaar is, die trooikie is al klaar leeg. So, en jy weet sy vis om eet.
uiteindelijk so 'n bietjie reaksie. Ons is bezig om hier langs die boot te krap en te karring met dobbertjies en volgende oomblik te skree hierdie klein 1000 simaartjie. Wie hoe lekker is dit met hierdie ultra gery. Dit ek glo dit is nie die grootste vis in die dam nie, alhoewel dit voel soos die grootste vis in die dam. Son is nog nie eens op nie. En dit is die ongelooflikste ervaring om hier te sit waar daar niks is, daar is nie 'n selfoon sy nie. En hier is ons aan. Hierdie 7 voet LRF voel soos 'n regtig soos 'n wand in jou hand, soos 'n klein toothpick. Wat 'n voorreg. Jo, lekker. Lekker my lalie. Nada. Die kaart voel soos 'n 10 kilo vis. En dit is 'n klein visie. Ons eerste karpie op ons aromatic spice. Niks op die voerbol nie. Die gene flout hier. So daar is ons eerste bloed. Kom ons sit hier die man terug. Kom ons sit daai man terug. Oeh, genade. Nou, dis nou 'n plesier. Om 'n vis te vang op die gery wat hom pas. Klein hoekies, baie ligte lyn. Klein katrolletjies, dun stokkies. Ja. Kyk, jy weet, typies nou maar vir ons papgooier manne. Wil ek nou net so 'n bietjie kyk of ons dan nie net 'n dingetjie soos 'n bietjie Spiderman of 'n bietjie 'n vrug kan opsit net om te kyk of ons nie nog 'n visie vang met hierdie aromatic spice nie. Die man het een fluit geëet. Ons gaan nou maar weer een fluitie van terug sit, die nuwe Raja fluitie van ons. Net op die onderste hoekie. En dan sit ons net 'n deegje op die boonste hoek. En dis omtrent dit. En as ek sê, dan gaan ek 'n klein bietjie Spiderman opsit. Net om seker te maak, ons het daar 'n konsentraatjie van reekie in die dam. Ah, ja, gewone rietvleisdroppies. Niks snaaks nie. En ons 30 meter van die boot af. Spiderman-ie. O, genade. Amper gee ek myself 'n patroon loop. Potlek werk verskriklik lekker. Ja, nou kan ons hier aangaan met ons speletjies hier op ons fluit. Nou ja, hier is ek op hy 5 voet 6 van my. En reg onder die boot voer ek heeltyd die aromatic spice voer. En dit is die eerste keer dat ek 'n worm opsit en woep, daar is my dobbertjie, so ek weet nie wat is dit nie. Maar het is iets wat lekker beklei intussen. So lekker is dit. Kijk hoe buig het die stok. Unbelievable. Ja,
Ek het as kind laas een vis op een dobbertjie gevang. En het ons, lyk my soos een morrie. Of een karpie. Ja, maar die manne is lus vir betlui hoor. Ja, karpie. En ek kan sien hierdie stokkie gee alles wat hy het. Nou ja, reg onder die boot, hoe lekker was dit nou nie. Lekker man. Sy, kom sy raam aan terug. Lekker, hier kom die sonnetjie nou net uit so. Sommer een ry of sunshine. Kom ons draai weer. Ja boys, ek hengel op een kant. Peers sê, dit is een skan, ek sê, dit is een deegie. En die ander natuurlijk met een wirmpie. En die fluit onder op die grond, klein sinkerkie. Wat julle daar kan sien. So al wat jy letterlijk doen. Van die man, hou hom oor die kant. Daar hy. Nou is my dobbertjie saam met hom, ek denk ek het hy. Knoopie van my saam met hom getrek en ek denk dat dit nou hier aan die gang is. Kom so net gereg stel. Ja, daar sit my knoopie so, ek sal nou eers bietjie moet stelwerk doen daar. Dan moet hom net opstel. As julle daar kan sien, sit my dobbertjie neer. En daar is hy nou gekok. Daar is 'n pikkie. Julle kan sien. Kom boetie. Gaan met hom. Daar is hy, en daar haalt ons aan. Ja. Hoe lekker is dit nie? Hoe lekker buig hier die 5 voet sessie. Hihihi, papie. Die jankie is my kwaad hoor. En die lekker ding is van die dobbertjie. Flout, dat hy bly af. Bly afgaan saam met die lijn so. Die spook hom normaal weg. Hierdie voel vir my soos een moddervis. Ek kom so vinnig loer. Net so, daar is my eerste moddie. Op hy fluit. Oeh, lekker my lalie. Ja, man, die skep gul daar. Nou ja, toe. Daar is ons eerste rooinees. En ek hoop, julle moet sien, kyk hoe rooi is die man sy oog. But that's all about having fun. Alright, nou julle sal sien hierdie, soos hulle sê die rooineus moddervis, sy skibbietjies is heel wat groter. Op sy ruggie het hy een baie mooi groen skynsel, maar ek wil die oog so draai, dat jy kan sien hoe rooi word die oogies. So, dit is die rooineus moddervis. Op sy neusie het hy klompseke lyk soos, ek wil nou sê rooi koppies of wit koppies of zwart koppies, maar op sy neusie het hy klompseke rooi kolletjies en dis wat hom so uniek maak, maar kyk bietjie daai man se stert, se grootte teen hierdie lyfie, dis 'n redelike propeller wat hy aan het, hulle noem hom nie verniet, die V6 van varswater. Ja, daar sal sien op hierdie stropje het ek net 'n bol gewiggie, so ek het niks aan hom, ek sit ook nie my voer op die stropje nie, julle weet ek het die bolletjies gevat en letterlik oor die rand van die boot gegooi. En dit gee my die geleentheid om net so te hengel. So ek sit twee aasies, watter ewer aasie ek wil aansit, 'n wirmpie en 'n flout of 'n deegie of wat ek al. Dat sak hom reg in die boot, want al jou voertjies lê mos nou hier, so het nie nodig om voer op die stropie self te sit nie. Ja. Die voertjies is reg agter. Ja, deegie is regtig sag. Ek wil my daar uithaal. Ek vir julle mooi kan wys. Ek vat hom, draai hom regtig, net so, omdat hy so sag is. Jy weet, ek skulpt hom eindelijk, op hierdie hoek, dat hy so, stikkie deegje maak, soos julle daar kan sien. Right, kom ons, wat gaan hierdie man weer daar, wat gaan hom af, ons loop, voel, laat my knoopie nou weer geskuif. Dit is onnodig.
bykie. Nou ja, kyk boys, ek kan nie vir julle verduidelik hoe lekker is dit, ek voel soos hakkel by die vin. Om weer met dobbertjie langs die boot of drijf aas in die boot op die ding. En dan natuurlijk dit op die ondervang, want kyk is een lucky packet. Dan het jy een mooi karpie aan en dan zit een moddervis in, maar hierdie voel als een beter vis hoor. En ek denk die voerkies het vir hulle nou, op het knoppie. Want ek sien, soos ek die bolletjies oorgooi, het so drijf aan nou van die klein popcorn weg. Maar die aromatic spice. Jezus, dit is ook om hierdie mannetjies bezig te hou. Ek is al hier binnen my ander lijne in. Goeie genade. Dit is nou wat mens nou noem, radiomonium. Het gegooi hier. Oeh, koekerasie. En nou het ons aai eniekies los. Ek is nou bezig om een truikie te brei. So. En daar is ons weer los, daai kant. Dit is ongelukkig, maar die ding van bootengel. Dus, dit lyk soos, lyk amper soos maak uit peer nou. Oeh, nou mooi kaart. Nou het hy weer die ander lintje, goeie genade. Prente besige story. Ja, nou hier is al een mooi vis. Nou is ons weer los. Moet dit nie by die huis probeer nie, jy kan ook seer kry met al hierdie onthakkerij. Lekker man, die visies is nou lekker dik hieronder. Ek moet net my skeep dikkie kry. Goed, raas, komt er nog een stok in die drink. Ja, toe. Oei. Kan een mens so bezig wees om so visie te vang, maar weet jy wat, wat een ongelooflike ondervinding. Lekker! Kom ons, kry nog enetjie gevang gehad. Nou kom ons sit hierdie man terug vir die voorreg wat ek het. Julle sal sien hoe groot is hierdie visie. Nou op die stokkie en die klein siemaarkie met die buitranner en die dun lyn. Nou het hierdie ou uiteindelike regverdige kans, so ek sidder om te weet wat gebeur as ons nou unit die onder raak slaan. Ek dink het gaan 'n dag of een rukkie vat, bietjie toebroodjies bring. En dan kan ons 'n middag eet terwyl ons beklei. Ja, terwyl ons dan nou geleentheid het, bolletjie. Ach, gaat hy. Bolletjie. Dit is die story, nou kom ons weer verder hengel. Ja mense, ons het baie lekker van hier so, oeh genade, nou het ek is alweer bezig om te hekel met my stok, ek het hier een uitgetrek. Maar het net so, en ek dink is een karp, so kom so op een koekeloer van die kant af. Maar hulle beklei een verskriklike koekshot, dat ek achtergekom met die oomblik wat ek aromatic spice 2 of 3 bolle gooi, is hulle onmiddellik op die voer, hulle eet verskriklike harde. Kijk, en met die 5 voet 6 stokkie ultra light SX en natuurlijk die sien maar 1000 met die buitranner, let wel met die buitranner. Lekker my lalie. Dis baie mooi. Rooi neus. Baie mooi vis. Lekker my lalie. Ander hoekie het nou losgekom, nou sit die ander in die lyfie. Ja, hy is nou mooi vis. Natuur. Ek kan kategorie sê, dat die moddervis van Loskop aromatic spice voer eet. Ja, dit is een mooi visbeer. Ja, Jay. Hoi, jou meisam. Nou ja. Pou, binnen die drink.
Don't do this at home. Ja, ek weet, in een staat van pandemonium is die belangrijkste ding. Je moet asemhaal. Al my stokke is nou in een disorie. Die goed is nie eens meer op die pads nie. Een is uit, een is half in. My knoop het geskuif. So ek drink nou eerst cheers op Red Bull. Dat ons net so bietjie rustigheid kry en kyk of ons iets kan doen in hierdie sak. Oké. Oeh, another boys nou. Nou gaan het bietjie rof hoor. Daar is hy. Nou gaan het lekker hoor. Ons het al twee vis aan. Ja. Mooi mooi, ja, gaat hy ene jotte. Oh, genade nou. Dis wat ons nou noem, pandemonium. Ja, ek het rol loop. Hier is dinge uit. Kom, ons skep net gauw hierdie man. En is geskep. Oeh, spring hy weer uit. Goeie gerichte. Hy gaan boom toe. Ja. Genade. Kom, ons kry net eens die man onder beheer en hou hierdie ou van die boom af. Kijk, waar is hy al? Sorry julle. Die vis is nou al daar tussen julle skies. Sorry. Sorry. Hier. In die stiks in. Ons kyk net of die man daar uit kan kry. Hoop so. Ja, lyk mens het ons so'n bietjie gewen. Goeie genigtig. Nou kom ons. Hoe sê hulle? Don't try this at home. En nadde. Oef, karpie. Ons het nou al redelike. En dat is onder die. Hou net weer gebruik. Geef netjie. Geef ons onder twee visse. Allee. Dit is nou wanneer te min goed het. Te veel stokke. Te min hande. Te veel voer. Daar is nou een muddy en een karp. Gelijktydig in die net. Hy gaan, want hy stok die pad het kry, so kan ons meneer Moddy soort, daar is hy, ons maak so, daar is hy in die bekkie, die ding is met hierdie manne, as hy in die onderlipie is, hy is een tough customer om daar uit te kry, sien hy een tangiekie het nie, nee, en hulle het baie klein mooikies. Kom ons kyk as ons om omdraai van sommer van die kant af kan. Die speer op. Nou ja, ek kon nou nie vir julle wys hoe sit ons die vis terug nie. En die rede daarvoor is, die arme kameraman moet tange gebruik en help om goed uit te kry. So dis nou, weet jy wat, dis nou 8 uur. Dit voel soos 1 uur die middag. Dit is chaos, mens kan nie so baie vis vang so kort tydjie nie hoor. Nou julle, kom ons begin net eens by die belangrikste deel, ons aromatic spice voer. Genin, dit is al wat ons hengel. Sit bykie wit grys by, soos ek vir julle gewys het. Sit het op, ek sit een bykie kwatre op, net om my reek daar aan te kry. Ek sit vir my 2 gewone soft fluits op, spier wit fluits, partyker sit ek een garlic op, partyker sit ek net een witte op. Kom ek vir julle wys hier so. Julle weet, ek is nie ou wat hou van baie geere nie, maar daar is genoeg, die visies is redelik aan die gang. Sit ek opsit, daai 2, ek het al geëxperimenteer met die deegies en met die al die goedkies, agtergekom die fluits, die moddervis eet het, sowel as die karpies. Kom, ons gooi die man in. Ja, julle, moddervis, stinkvoete, dis maar ons geloof, so, klein bykie van die man, net so, julle weet, ek is nie liever, oeh, is lekker dik vanmore, sit ons so'n blobby daar op, en die man terug, gooi hem wel, ons met die voerkies gegooi het by die hand, en die man,
wacht ons net voor hy byt. Dit is nou bezig om hy voer te eet. Kom, ek sit hom neer, want... Ja, gaan. Het helpt niet, je stampt net die voer. Nie. Als je drops me. Dat moet anders zijn, jongen. Zullen we trekken, kom af. Ja, jylle. Yes, hierdie bal hou ons besig hoor. Hier is daar ene keer wat ek so bietjie dinges by gesit het. Stinkvoetjies, klein karpie. Maar hoe sê hulle? Kleintjies tel ook. Hulle daar kan sien. Dit is so goed om te sien dat die klein vis in die dam is. Van die aanwas is natuurlik belangrik vir alles. Vir die feit dat die vis moet voortbestaan vir die habers, die bes. So kom ons so daai mannetjie terug. Lekker my lalie. Jees, wat hierdie goedkies eet nou blits vandag hoor. Lekker man. Lekker my lalie. Hy los my lalie, dankie. Nou speel ons lekker man. Julle sien hierdie, hoe groot is hierdie karpies, jy kan nie glo hoe beklei hierdie man nie. Non-stop. Dit is asof hulle terpentijn in die staart gekry het. En as jy sy lyfie voel, kan jy nie glo hoe vet het hy op hom nie. Jy kan sommer voel dis die vet laagje onder hom. Hulle is perfect, perfect. So ek denk die dame is seker die gezondste wat in baie, baie jare sal wees. Maar kom, ons sit hierdie man terug. Klein bietjie stinkvoete op, twee wit fluitiekies, letterlik 20 meter van die kant van die boot af. En dit is my story, kom ons kyk hoe vinnig eet hierdie man. Hulle is nogal redelik haastig op die
hand en voet nou op hierdie stadium. Kom ons loer of ons weer so van daar buite uitla. So, wat was daai nou? 30 seconds, denk ek. Nie mat. Nou dis hoe vinnig hulle nou eet. Aromatic spice food. Twee wit oesertjies. Klein bietjie stinkvoet op die bol, 30 seconds. Boom, aan. Nou dit begin werk word hierdie. Oeh, lekker skree daai klein katrolletjie 1000. Dis hoe groot hy is. Buitenrander se steempie. En natuurlik hierdie 7 voet. Oh, daar kom hy af. Maar wat 'n geveg. Alles is klein. Ek wil net vir julle wys hierdie remsisteem. Kyk hoe glad is daai man. Jy kan natuurlik hier agter kan jy speel. Hier voor skies, ons is daar oor die sag gesê. Jou buitenrander se steem, kyk daar. Kom ek tel hom 'n bietjie harder. Net vir jou wys, al stel jy hom 'n bietjie harder. Kyk hier. Ja, is perfek. So kom ons gaan en ons vis vir nog een. Nee. Ok, nou gaan ek dit hier op film doen. Ek gaan nou die ding ingooi met hom in my hand sit. Want dit is so klein bietjie vinnig vir die normale oog. Hulle sê as jy hierdie ding op 'n slow down sit, nou is dit net te blur. So, kom ons sit daai stok daai kant. Nou begin ons alles weer van voor af. Julle sal nou sien hierso wat nou gebeur het. Sien julle daar sit die float. So, wat het hy gedoen? Voer geëet. Wat se voer? Aromatic spice. Dis klein bietjie chaos. Nie baie nie, klein bietjie. So, ons draai dit weer. Voertjie. Voer op. Ek kan nie die fluit so teruggooi nie, want hy het nou water gekry. En die man daar uithaal. Al die twee fluit af. Maak die fluitie. Dan is die volgende fluit. Nou kom. Klein bietjie stinkvoete. Nou stink alles, die voer, stinkvoete. Ons ruik na vis. Net so sit en gooi. Vat hom 20 meter. 20 meter. Ek gaan nou met die ou in my hand sit. Kom ons kyk of ons dit kan vasvang op kamera. Hy sak nog, daar's op die bodem. OK. Al net die biertjie slek uit. Kyk nou of hy nou weer wil doen wat ons wil hê moet doen. Ja, pik hy. Hy is daar bezig al met die voertjie. Hou net die slek uit. Hou nou die lijn dop. Kom, Boeta. Stamp hy voer. Kom. Kry die vloot in jou mond. Kom, Boeta. Gaan. Hulle stamp so hard aan die voer op hierdie stadium. Dit is ongelooflik. Ek wens julle kan die lyn sien. Kom, Boetie. Kom. Hy is 'n bietjie versigtiger. Lyk my, hy is besig om hy voer af te eet. Ja,
ik hem hard, dan tik ik hem hard. En dan raak ik agressief. En anders hij. Ja, af van mij. Kijk hier zo. Kijk nou daar. Daar was ik in een kwestie van een minuut. Al die voertjes af. Daar is nou een mengelmoes van visjes. Klein karpies, groter vis, moddervis. Kijk hier die klein mannetje. Kom, ons zet hem terug. Ja, kijk julle. Die visjes eet hard. Wat eet julle? Eet die voer. So wat doen ons dan gewoonlik? Ons sit daai fluitjies een beetje terug in die bol. Soos julle daar is. Ek gaan hom sommer een beetje toedruk. Daar maak ek sommer een klein gaatje met my pinkie. Van die steeltjie van die hoek. Trek hem lekker terug. Soos julle daar kan sien, nou is daar geen asies wat los hang nie. Vat ons stinkvoetjies. Sit so'n bykie op die bol. Dan sy net so'n streepje net om dit te appetize. Kom ons kyk of ons nou die gewenste resultaat kry. Met die vis wat so hard op die voer is. Ons hengel baie naby. So vat hom net letterlik daai 20 meter. So dan stop hy terug op sy plek. Van hy man. Sakke rukkie, so daar is hy nou op die bodem, probeer net gewoon ek die meeste van die slek uitkry, sit hom op die buitranderkie van hom, nou ook die lijndop, want die lijn sal spring, die oomlik wat hulle die bol stap, uit nog so'n bietjie slek uitkry, daar is hy, ok, kom ons loer wat maak hulle, as julle sê is ek die eerste stampie sien, en jy weet om te kyk of hy vis voer. Het gaan natuurlijk interessant wees om te sien of die flouties nou verskil maak wat binnen die bol is. Daar stamp ek, so jy weet nie of jy kan sien hy lijntie nie. Daar trek hy, daar gaat hy. So, dit is nou jong moment op die voerbol wat hy nou rondskuif, want daar is nou nie los goed wat daar leid nie. En 1 ten 10 sal het harde net te begin om, jy weet net loop, kyk hoe hard stamp hy, kyk die punt. Nog steeds bezig met die voer, wat jong, kyk hoe stamp hy voer. En dit is een baie goeie teken vir voer, want dit beteken hulle eet letterlik en figuurlik hy voer. Hulle reseptore het nou die ding aanvaar, en nou is dit magic hier vanaf voor hulle toe. Kijk hoe pap is die lijn. Daar gaat hy. Kom Boeta, die nog nie hy fluit uitgekry nie. Kom, gaan met hom, gaan, daar gaan hy. Kom ookie, sien nou wat is die verskil in die byt, het is een baie stadiger byt, want hulle moet die voer eer als niks wat losleen. Daar gaat hy nou met hom, hopelik het hy nou die fluit in die handen gekry. Kom, eet hom. Gaat hy met hom. Daar gaat hy met hom. Wat hy, kom, van. Kijk hoe hard stamp hy. Ongelooflik om te sien hoe dit hier is. Kijk hoe maak die punt. Ek dink hy is aan. En dis dit. Ongelooflik. Eer hy voer, tot hy die aasie uitkry. Kleinere visie. Hehe, wat het bly lekker. Hy was klein, nou is hy groot. Jou lekker ding. Ek dink hier is een marie. Mensen, ek kan nie vir julle sê hoe lekker is dit met hierdie ultra light stokjes nie. Hierdie is ons 7 voet, wat een ongelooflike stok. Baie hoë kwaliteit grafiet, en ons natuurlijk hierdie 1000 siemaartjes van ons. Buitenrander systeempie, alles wat jy wil hee. Ek nog nooit so'n klein katrolletjie met een buitenrander gesien en seep gehad. Nou ja, saai, want as die fluitjes terugdruk in die bol, julle het gesien hoe stamp hy eet hy. Tot die dingetje uitgeval het, die flouty, en dit gee natuurlijk aan groter vis ook een beetje geleentheid om by die voer uit te kom as baie klein vis, die so onmiddellik een groter vis, omdat ons hom net so'n beetje laat werk het. Lekker met die geruides uit die boeken uit. Hihi, joh.
hoor hy, hy katrolletjie se remsisteem seep, seep glad. Kijk, ek weet van iemand sy voorhande ons dat môre gaan styf wees. Ja, boys, julle kan sien daar. Kyk nou, kyk waar sit daai hoekie. Net omdat daai vis daai voer gestamp het, hy het genoeg tyd gehad om alles te doen sonder enige vis wat hom pla. En kyk waar het hy daai fluit ingesuig en ons het hom weggedruk in die bol. So moenie bang wees daarvoor as die klein vis jou pla nie. Daar's dit nou. Hierdie vis is seker 3-4 keer groter as die vorige kleintjie wat ons gevang het. Kom ons haal hierdie man af. Sit hom terug. Ons gaan 'n koffiebreek vat. Kyk, ek is nou so lus vir water, nee, dat Ek dit voel al of ons 4 ure hengel, ons is nou 1 uur en 'n half op die boot. En ja manne, kom ons sit hierdie ou terug. Ongelooflike geveg vir so 'n klein visie. Dankie Boeta. Alright manne, ons lees ek omtrent in so 3, 3,5 meter water nou. Ons het nou al reg rondom die boot gehengel, verder gehengel soos julle gesien het. Voer hier onder die boot gemaak en ons het regtig met daai nuwe Aromatic spicy vis reg onder die boot gekry. Oomblik as die kleiner vis inkom het ons agtergekom, vat ek 2 bolle, maak 2 sulke bolle, sit hom net hier neer. En nou seker nie 2 minute nie dan is die vis terug of 5 minute dan is die vis terug. Ek het net 'n broodjie geëet en in skaamte moet ek my kop laat sak en sê toe vat 'n vis my stok tussen my bene weg. En daar's hy gaan. So ek het nou rekening by Sensation wat ek moet vereffen. Toe gaan ek sommer oor na my rietvleisstroppies toe en ek hengel. Hoe kan ek sê, met stok in die hand, met die rietvluitjie, ek sit my voer neer, vat my wurmpie en my maggot, sit hom op die kol neer, en ek's aan. Kom ek wys vir julle. Maak net 2 lekker bolle, gooi hom sommer net daar, my aromatic spice, en dis my story, en ek gaan my goed daar neersit en 'n vis vang. Daar is 'n kurpertjie wat binne sekondes gebyt het. Ek dink nie daai ou het eers toegelaat dat die hoekoppie hoor hom kom nie. Kom ons sit hom weer uit. Dalk is ons gelukkig om 'n klein bietjie groter visie te kry. Daar's hy. Daar het pikkie al klaar. En die lekker ding van hierdie stokkies met daai groen sagte punt is jy sien alles, dis nou soos vierde hengel van die boot af. Daar pik hy weer. Oef. Sit hom net weer neer. Daar is hy nou, daar is hy. Teker tel ek hom net op, sit hom net weer neer, dat hy net te vars. Vars presentation kry. Ek is seker daarvan dat my wurmpies afgesteel. Ai, jou meisond. Ja, nog reg, die lyntjie is so 'n bietjie gekoek. Ons maak hom net reg, sit ons hom weer terug. Dit is uit ou se kop uit lekker. En julle kan sien hierdie 7 voet LRF of LRF wat 'n ongelooflike stok met hierdie klein duisend buiterandertjie. Julle kan sien daai stokkie buig soos 'n seekoppie. En dis die lekker voor neergesit. Stroppie afgedrop. Lekker. Kan nie dit baie lekkerder kry as dit nie. Kom asseblief uit. Kom
doen jezelf een gins, loskop dan, is anders in Japan. Nou ja, met mijn gespeelerij, ik ben nou zelf hier zo in een baie mooi Rooineus moddervis. Kijk, ik heb hier stok. Toen kom slaan, toe dog ek eers ek slaan iets raak onder, van is hy toe en toe begin hy. Dit is regtig een mooi vis. En dan moet ek by sê die oomblik, en ek gaan dit net een keer nog sê, oomblik toe ons die voer neersit, toe kom die groot vis. Dit is asof hulle agressief raak oor die voer. En dit is nou seker die tweede of die derde, vierde vis wat ons daar vang het, wat mooi is. Ja manne, die aas is baie eenvoudig. Hengel die Aromatic Spice voer van ons nieuwe voer. Onder sit ek seker so 5 of 6 maggots. Boe slangwurmpie, gewone rietvleis droppie. Sit die voer onder die boot neer. Sit die droppie tussen en gee die 7 voet van sensation net so klein bietjie van 'n aksie, laat ek net kan voel as hy byt. Dis die resultaat. Alright, so tussen al die vis deur, kry jy nog een ding wat jou in die stiksel wil intrek. Nou, die ou het net aangehardloop en is nou waar die drama aankom, want nou sê hier by die bome. En hier is nou moeilikheid, groot moeilikheid. Daar is hy nou onder die boompie in. Goeie genigtig. Come on baby. Come on, light my fire. That's unnecessary. Come baby. Nou ja, kyk. Ons wil nou sien waarvan die lyn gemaak is. Daar kry ons hom uit. Ek weet nie wat is dit nie. Ek dink is 'n barber. Wat nou hierdie ou kom optel het hier by ons. Kom ons loer. Oeh, nou, dat is een nice kop. Dat is geef niekie krik. Die man was alles behalwe lis vir ons, Tori. Ik kan nie geloof dat die klein visie so kan hardloop nie. Want die oud seker 30-40 meter geloop voordat ek kon omdraai. So, weet nie, ek denk daar was iets anders op sy spoor. Elke barber of een krokodil of iets. Maar, ons het om. En wat, en of julle sê hoe lekker is dit op hierdie ultralig stokkies, nou 7 voet. En kyk in slegs 1000 bytranderkie. En ek kan nie vir jou vertel hoe glad is hy man nie. Kom ons hierdie oukie uitkry, terugkry. Ek wil graag nog een vang. Ja boys, julle kan sien, dis nou precies te wees 1:15, dis in die middel van die dag. Loskop, so hitte op sy beste. Ek sit soos 'n ryk ou Jood, hier onder my sambreel. Ek beweeg nie eers nie, ek gaan so van links na rechts, ek sta nie eens op nie. Peer het my seker 3 keer gevra, wil ek nie een sambreel en die Peer, baie dankie. Het my lewe gered, want ek staan en kon ek eers met dink so warm kry ek nie. Nou vang ek daarom alweer vis. So boys, sambreel, 'n dok sambreel. Die beste wat jy kan kry op hierdie stadium in die mark, by verre. Nou ja manne, ek het en nou moet ek vir julle by sê, ek moes nou eers kom leer hoe nou weer om met hierdie dobbers te hengel. Nou hierdie dobberkie kan jy by jou gewilde hengelwinkel kry. Julle sal sien op hierdie dobberkie staan na 6 gram, so dit beteken 6 gram vir hom om heeltemal onder die water te gaan. So as jy hom precies wil in die lug hou, dan moet jy omtrent so 5 gram van 6 gram af daarna toe gaan jy hom onder die water intrek. Ons hengel, somme met een gly, ek noem het die ou baby shoe, en dit het ek by Lani later gaan geleer. 2 hoekies onder, klein bolsinkertjie wat jy daar op sit, waarop jy jou asies natuurlijk kan sit. So wat gebeur is, as jy nou die oukie op die grond, hy leen nou fysisk
op die grond soos daai, jou dobbertjie staan in die lig. En wat ons doen is, is ons maak nie gebruik van een stoppertjie nie, want jou oogies van jou stok is so klein, dat jy nie daai gammetjies kan deurkry nie. So ons vat het omtrent 15 pond monofilament lijn, dan maak ons een figure af uit op die lijntjie, knoop om eers sagies en dan stel jy jou dobber tot op sy diepte. En dan kun jy een bietjie stuiver trek, die twee pintjies afknip as jy wil, want dan beteken dat jy trek jou dobbertjie tot hy mooi reg op staan. Afhangende van die windkondisies, kun jy hem natuurlijk baie sensitiever stel of hoër stel. Ek laat my omtrent op hierdie stadium so hoog staan, en elke liewe byt wat jy sien, is op hierdie dobbertjie. Of hy nou onder toe gaan en of hy nou opkom, as jy hom dop hou, gaan jy elke byt sien. Ja boys, ek moet eerstens begin by die tackle. Ek weet ons doen dit nou dalk anders toch, maar Sensation se ultralight reeks, LRF, SX, hierdie klein katrolliekie met sy buitenrander hier, wat a revelation, en sy is in die systeempie. So, waar was ons loskopdam, en ek sê dit nou 1985, tussen 83 en 85 die laaste keer met die boot op die dam toe ons LTB gedoen het, en hierdie dam is seker een van die beste venues in die land op hierdie stadium. Jy vang moddervis, jy vang kurpers, jy vang kaaps, jy vang babers. Hoeveel jy wil vang, hang vir jou af. Dit sal raadsaam wees om met die boot te kom. Jy kan gaan anker, jy kan vir jou lekker voerplekje maak. Ons het ons voer vanoggend getoets en het letterlik so gewerk. Ons ophou voer, hou wel op eet. So hierdie vis is honger, die vis is gezond. Die oord, ek het langlaaste oord gesien wat so goed gemaintain word. Warmwater swembaddens, chalets, kiosk, dat is alles vir die kinders. Jy weet so, wat een ongelooflike venue. Tussen die berge, dit is seker een van die beste daar wat ek gehad het so. Boys, kom hengel, dit is vir ons lekker om oorlogs te gaan, dankie dat julle het vir ons moontlik maak. Dankie natuurlijk vir Sensation wat altyd met die beste moontlike gerei voor in dag kom. Dit is altyd lekker om jy goed uit te toets, maar weet jy wat is die probleem, nou moet ek weet hoe jy gaan koop. So. Maar, dis hoe dit is, genoeg tackle kan ons nie, jylle moet 'n mooi dag hê, ons praat weer later.